Liewe vriende, ek verwelkom u weer eens hier by Mana vir elke dag. Baie dankie dat jy tyd maak om saam met my by die voete van Abbavader te kom sit. Ons praat die afgelope dae oor beloftes, beloftes wat die Here vir ons gee. Vandag wil ek baie spesifieke paar teksverse met jou deel wat praat oor beloftes wat God gee aan die wat oorwin, oorwinnaars. En hier is nou werklik 'n oulike seleksie van teksverse wat ek en jy werklik van moet kennis neem. Openbaring 21 vers 7 sê: "Hy wat oorwin, dit is nie vir elkeen bedoel nie, dit is vir die wat oorwin, die wat in Christus triomfantlik is. Hy wat oorwin sal alles beerwe en ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my seun wees." Hierdie teks sê dat die Here wil herstel dit wat in die eerste plek bedoel was om te wees. Ons kom terug na 'n plek te waar alles wat daar is, het die Here vir ons gegee sodat ek en jy daarin kan lewe, heerskappy voer, dit versorg, dit bestuur en dat ons God daarin verheerlik. God is ons God en ons is sy kind en ons doen net dit wat hy wil, wat hy van ons vra. Hy wat oorwin, sal hierdie beleef om 'n kind van God te wees en dat God jou God is. Is dit nie 'n wonderlike belofte nie? Ons smaak dit klaar wanneer ons ons harts deur vir Jesus oopmaak en hom uitnooi om op die troon van ons harte te sit, wanneer ons hierdie sondige mens oorgee en aflê die sonde en God toelaat om in ons lewe te kom leef en heerskappy te voer. Ons doen wat God begeer. Prys die Here. Nou doen ons dit vanuit 'n tydelike tempelwoning, maar spoedig dan maak die Here ons van hierdie tydelike los en dan sal ons dit vir ewig smaak. Lof die naam van die Here. In Openbaring 3 vers 12 sê die woord: Wie oorwin, ek sal hom 'n pilaar in die tempel van my God maak. Wanneer ek en jy 'n pilaar in die tempel van God sê hy, en hy sal op daardie pilaar sal nooit weer uitgaan nie en hy sal op hom die naam van God skrywe, die naam van die stad van my God van die nuwe Jeruselem wat uit die hemel van my God neerdal en my nuwe naam. Duerf die Here, die Here skryf op die tafel van ons harte. Liewe broer, suster, vir hierdie onuitspreeklike naam van God wat woorde en die heerlikheid van God nie kan beskryf nie, kom die Here en deur sy gees maak hy dit wakker in ons. En uiteindelik wanneer ons hierdie tydelike aflê, dan beweeg ons in die volheid daarvan in. Prys die Here, wie oorwin. Die woord gaan verder in die sien Openbaring 3 vers 5 Wie oorwin sal bekleed word met wit klere en ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie en ek sal sy naam bely voor my Vader en voor sy engele Jesus maak die belofte en hy sê as ons oorwin word ek en jy bekleed met wit klere die woord is so duidelik daaroor aan mekaar en nou ja ons verstaan wat wit klere beteken reinheid die Here neem die vloek weg Hy neem die vuilheid van die sonderweg. God was ons, hy reinig ons, hy reinig ons. Hy heilig ons. Ons word met wit klere bekleed. En hy sal nooit jou naam uitwis uit die boek van die lewe nie. En jou naam word belay voor die Vader en voor die engele. En dit is die waarborg wat ek en jy het van ewige lewe. Dan kan die woord verder na sien Openbaring 3:21 en hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon soos ek ook oorwin het en saam met my vader op sy troon gaan sit het hierdie is beeldspraak liewe broersuster ek en jy kan nie fisies op 'n troon sit nie Jesus is die koning van die konings en hy is die Here van die Here hy is die hoogste outoriteit alle mag alle gesag alles is onderwerp aan Jesus Ek en jy as ons in Christus net gemaak is en deur hom besney is en hy inwoon in ons harte en ons in Christus een geword het deur sy verzoeningswerk, dan deel ek in jy in die outoriteit van Christus. Ek en jy is doorteinvoudig net refleksie van wie hy is. En daarom sal ek en jy beleef en ervaar die outoriteit van hom wat nooit verander nie en wat hy vir ons gedoen het en dit sou altyd vir ons hierdie kosbare posisie in Christus laat smaak van ons het oorwin en ons sit op 'n troon. Ons is nie meer onderworpe aan magte en kragte wat ons weglok van die Here af nie. Openbaring 2:7 sê wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die boom van die lewe wat binne in die paradys van God is om die eet van die boom van die lewe aan hom wat oorwin Gods se hy sal gee. Soos die Here gesorg het vir die Israeliete in die woestyn toe hy hulle gegeet en die kwartels gestuur het, soos wat hy die kraaie gestuur het om vir Elia te voed, soos wat die Here seker gemaak het dat die pot nie leegloop toe die weduwee daar van Sarfat na Elia omgesien het en so kan ons aangaan deur die woord van die Here. Soos die Here die skare gevoed het met 5 brode en 2 visse, God sal vir my vir jou gee om te eet van die boom van die lewe wat binne die paradys van God is. Die Here is vir my en vir jou, die ewige bron en die lewe. Ek wil afsluit deur te sê Openbaring 2:26 aan hom wat oorwin en my werke tot die einde toe bewaar sal ek mag oor die nasies gee. Ek en jy het 'n boodskap. Die wêreld wil nie hierdie boodskap hoor nie. Die wêreld staan op en verwerp en vervolg die wat hierdie boodskap besig. God sê Die word hierdie boodskap bewaar tot die einde toe. Die Werke van die Here kies en dit doen tot die einde toe. God sal jou mag oor die nasies gee. Dit beteken dat dit waarvoor jy staan, dit waarvoor jy lewe, dat jy hierdie autoriteit en die gesag van God in jou eie menswese, in jou eie lewe sal beleef en ervaar. Hulle kan jou liggaam vat, maar hulle kan jou nooit beroof van dit wat God vir jou is en wat God vir jou gedoen het nie. En ek en jy sal hierdie boodskap van God in oorwinning sien. Ons sal hom in oorwinning beleef. Loof die Here wanneer die ewigheid aangebreek het en ek en jy staan en ons weet dat dit wat God in ons gewerk het, was waar en dit was onveranderlik wie hy is en wat hy gedoen het. Vader baie dankie vir hierdie kosbare beloftes in die woord. Daar's soveel meer om te sê. Here, ek haas my om maar dit gedagtes uit te haal. Dankie vir beloftes. Dankie vir beloftes aan die wat oorwin. Dankie dat hierdie beloftes ons aanmoedig om te fokus op ons lewe. Dat ons, Here Jesus, in alles wat ons is en in alles wat ons doen, sal streef en jag daarna dat U vereer in verheerlik word. Help ons om vas te hou tot die einde toe. Help ons Here dat ons nie moedeloos word, moeg word nie. Help ons Here God dat ons sal sien en smaak hoe dat deur u die Gees u ons voed met brood van die lewe. Ons volsit Here in die autoriteit en in die gesag van u koningskap, Vader, en ons wil u hand van krag en van genade beleef in sien werk. Ons dankie Here vir die kleed, die wit kleed waarmee U ons beklee. Dankie vir die was en die reinig van ons menswees dat ons vlekkeloos voor U kan staan deur die bloed wat U vir ons gestort het. Vader, ons loof U dat ons deel uitmaak van die ewige huis van God, dat ons 'n pilaar mag wees in die tempel van die Here waarop die naam van die Here God geskryf is in Naam is geskryf op die harttafels Here van elke mens wat deurgebreek het en toegelaat het dat U ons vernuwe en dat U ons bekend maak U genade in ons lewe. Dankie Here vir die genade. Dankie Here dat ons kind van God kan wees en dat U ons God is. Ons loof U, ons prys U in Jesus naam. Amen. Geliefdes Wie is 'n oorwinnaar? Sta in die oorwinning wat Jesus klaar vir jou gewerk het. Neem hom op sy woord. Laat hom toe om in jou te wees wat hy beloof. Mag die Here jou ryklik seën. Shalom.